avond aan Amal. En baie welkom. Baie dankie dat jy hier saam met ons is. Ek is so bevoorreg om een beetje met jou te praat vanavond. En voor ons in dit inkom, kom ons buig net ons hoofde saam en maak ons oogies toe. Onse Vader in die hemel, ons sê vir jy so baie dankie vir hierdie dag wat jy vir ons gegee het, die Sabbat wat jy vir ons gegee het, en dat ons kon uitrus en ontspan en net nader aan jy beweeg en nader aan ons kerkfamilie en nader aan mekaar beweeg. Dankie dat jy vir ons die Sabbat gegee het, dat jy geweet het hoe nodig ons dit het en dat ons werkelijk net kan gemeenskap hê met jy in hierdie dag en net goeie dinge ervaar. Ons is so dankbaar daarvoor. So so lief vir jy en ek vra dat jy met ons sal gaan in die volgende paar minute. Ons gaan praat oor jy en wat jy van ons verwag en help ons om werkelijk jy stem te hoor. Bid dit in Jesus' naam. Amen. So ek hoop jy allemaal het een lekker Sabbat gehad. Ek het een rarige lekker dag gehad. Dit was een groot seëning gewees. Klomp met lekker mense gepraat en dit was net een goeie dag om weer uit te rus en geestelik en fysies verfris te wees en vervul te word weer van vooraf. Hierdie week wat verby was, was een baie rowwe week vir my gewees. Dit is vakantietyd vir my universiteit en my fakulteit op die stadium, maar ons my graad vereis dat ons 40 ure moet werk in ons vakantietyd. So ek het in die week wat verby was, het ek 4 skofte in een rij gedoen, 3 volles en 1 halve een. En ek het redig hard gewerk, dit was groot aanpassing gewees, maar dit was lekker, dit het klomp seëninge na my kant toe gebring. En ek wil net vir julle 'n bietjie deel wat met my gebeur het. Die een dag was een baie rustige dag gewees en dit was een stadige dag, dit was toe het so koud was, ek denk het was woensdag en ek het al gesit, daar was nie veel wat gebeur het nie en ek haal toe my foon uit en ek sluit myself besig te hou en ek kry toe een boek van Ellen White, A Call to Medical Evangelism, wat een samenvatting is van klomp goeies wat sy gesê het, dis ek een kort stikkies van dinge wat sy gepraat het oor evangelisatie. En dit was so goed vir my om dit te hoor. Die volgende dag, na die rustige dag wat ek dit toe gelees het, was toe een challenging dag. Fysies, ek was so moeg en morally was het. Dit was regtig, dit was moeilik om staande te bly tussen dat klomp dinge skeef geloop en fout gegaan en mense het nie hulle werk reg gedoen nie en om daar staande te bly in daai omgewing was my moeilik gewees. En vooral omdat ek soveel jonger is as almal wat alreeds vir lank daar werk, is dit moeilik om te sê en op te staan en te praat as iets nie volgens wat reg is geskied nie. En in hierdie dag, ek dink regtig dat die stildag was baie goed gewees, want dit het my kon voorberei geestelik en emotioneel en fysies vir die baie rowwe dag wat toe die dag daarna gekom het. En ek wil net met julle deel ietsie wat ek aangedink het terwyl ek daai dag so gesukkel het om my liggie te laat skyn en om staande te bly. 1 Timoteus 4 vers 12 en hierso word geskryf vir Timoteus wat ook in een geestelike stryd is en probeer staande bly en mense luister nie altyd na hom nie en dit sê niemand mag op jou neersien. Ek het dit nou verloor. Niemand mag op jou neersien omdat jy jonk is nie, maar wees jy vir die gelowiges 'n voorbeeld in woord en gedrag, in liefde, geloof en reinheid. Totdat ek kom, moet jy daarop toelê om my die skrif voor te lees, te preek en onderrig te gee. Moenie die genadegawe wat jy het verwaarloos nie. Dit is aan jou gegee deur die profesieë, toe die raad van ouderlinge vir jou die hande opgelê het. Lê jou op hierdie dinge toe, leef daarin, sodat almal jou vordering kan sien.
Vooral die eerste deel, we gaan die eerste vers weer lees, vers 12. Niemand mag pionier zien omdat je jong is nie, maar wees jy vir die gelowiges een voorbeeld in woord en gedrag, in liefde, geloof en reinheid. En dit is wat my deur die dag gedraai het, want ek weet ek is onervare en jonger as meeste van die mense som wie ek gewerk het. Maar dit is belangrijk om wat ook al jy is in jy leven, nie dat mense op jou neerkyk en op jou neersien. As jy die enigste is wat anders voel en anders glo in die omgeving waar jy is, moet jy nie dat jy op neergekyk word nie, maar jy moet jou lig laat skyn en jy moet God eerste stel en wanneer daar ongeregtighede gebeur, moet jy dit uitroep en sê, dit is nie reg nie, kom ons doen dit reg. En dan wil ek net met julle deel uit Testimonies for the Church, dis die stukje wat ek die dag voor die tyd gelees het. Dit is nie, is nou een ander thema en een ander manier om daarna te kyk, maar gaan het vir julle lees. So I skryf, we have come to a time when every member of the church should take hold of missionary work, especially medical missionary work. The world is a laser house filled with victims of both physical and spiritual disease. Everywhere people are perishing for a lack of knowledge of the truth that have been committed to us. The members of the church are in need of an awakening that they may realize their responsibility to impart these truths. En dat is my so mooi gewees om hierdie te lees. Dat my weer eens laat besef, die mense daar buiten is so leeg en honger vir die blye boodskap wat ons het. En ons het hierdie waarheid in ons. En dit is so eenvoudig soos jy kyk na hulle fisiese needs en jy help hulle daarin. En dan kom jy en sê vir hulle, kom ek wys vir jou wat Jesus vir jou ook kan doen. Want die mense is stikkend, die mense daar buiten is gebroken, hulle is stikkend. En hulle wil hierdie blye boodskap het wat ons het. Hierdie hoop wat ons het. En die enigste manier hoe ons dit gaan uitvat na die wereld toe is om te sê, ek sal my liggie laat skyn en ek sal gaan. En ek sal, ten spuite van wat ook al so moeilikhede ek het, of ek jonk is, of ek onervare is, of ek te oud is, ek sal gaan en ek sal my een wees wat my liggie laat skyn vir die uitbreiding van Godse koninkryk en om al die mense wat so stikkend is, alle siele te wen vir die Here. Dit is eintlik al wat ek wou gesê het en ek hoop allemaal het rarige wonderlike week. Kom ons sluit net ons oor en sluit die Sabbat af. Onse Vader in die Hemel, baie dankie dat ons nou hier kon saamkom vir 'n kort tydjie. Ons kon praat oor u en ons wil u vra om in ons harte te kom woon. En maak ons harte brandend vir u. Maak ons brandend om die wêreld ook in die brand te gaan steek. Om ons liggies te laat skyn en dit uit te vat na die wêreld toe. Om die sout van die aarde te wees. Om u boodskap uit te dra. U het so 'n pragtige boodskap van hoop en van liefde. En ons sit met dit in ons hande en ons moet dit net gee. Vra asseblief dat u daardie beweging sal begin in ons kerk. U weet wat se mense bereid is, wat se mense hulle hande opsteek en in hulle harte voel dat hulle sal gaan. Ek vra dat u die mense sal seën met die Heilige Gees en hulle sal beskik met die regte die met die Heilige Gees en met die regte resources om werklik te gaan. Spreek in Jesus se naam. Amen.